En dan kan ons baie duidelik vanuit die skrifte uit sien dat Jesus Christus, dat sy naam, die beskrywing van wie hy is, soos 'n goue draad deur die letters van ons alfabet loop. Hy is die Alfa, hy is die Advokaat, hy is die Almagtige, hy is die Amen. Hy is die Apostel, hy is die arm van God, hy is die aanvoerder van God se leermag, hy is die laaste Adam. Hy is die begin van die skepping, hy is die bewerker van ewige saligheid, hy is die brood van die lewe, hy is die beeld van God, hy is die bruidegom. Hy is die Christus, hy is die eerste, hy is die eersgeborene, hy is die ewige ek is, hy is die erfgenaam van alles, hy is die ewige koning, hy is die ewige Vader, hy is die engel van die verbond, hy is die einde, hy is Immanuel. Maar wie is hierdie onvergelykbare Jesus? Hy is die fondament. Hy is die goeie herder. Hy is die getroue en waaragtige getuie. Hy is God met ons. Hy is die groot geneesheer. Hy is die hoop. Hy is die herder en die opsiener van ons siele. Hy is die horing van verlossing. Hy is die kosbare hoeksteen. Hy is die salige en enigste heerser. Hy is die Here van die heerlikheid. Hy is die Here ons geregtigheid. Hy is die Here van die Here. Hy is die Here van almal. Hy is die groot hoëpriester. Hy is die hoëpriester van ons belydenis. Hy is die hoof van die gemeente. Hy is Jesus. Maar wie is hierdie onvergelykbare Jesus? Hy is die knegg van God. Hy is die heilige kind. Hy is die koning op 'n eselsvul. Hy is die koning van die Jode. Hy is die koning van die heiliges. Hy is die koning van die konings. Hy is die lig van die wêreld. Hy is die opgaande lig uit die hoogte. Hy is die waaragtige lig. Hy is die leidsman tot die lewe. Hy is die lewe. Hy is die lelie van die dale. Hy is die leeu uit die stam van Juda. Hy is die lam van God. Hy is die laaste. Hy is die losprys vir almal. Wie is hierdie onvergelykbare Jesus? Hy is die Messias. Hy is die blink en môre ster. Hy is die middelaar van die Nuwe Testament. Hy is die man van smarte. Hy is die meester. Hy is die narsing van Saron. Hy is die Nasareëner. Hy is die opperherder van die skape. Hy is die opstanding en die lewe. Hy is die Omega. Hy is die profeet en hy is die Paaslam. Wie is hierdie onbeskryflike Jesus? Hy is die raadsman, hy is die redder, hy is die regter, hy is die rots. Hy is die saad van die vrou, hy is die spruit van God, hy is die seun van God, hy is die steen des aanstoots, hy is die sterke God, hy is die timmerman, hy is die toevlug vir die wat by hom skuil. Hy is die uitverkorene van God. Hy is die vertroosting van Israel. Hy is die vors en die gebieder van nasies. Hy is die verlosser en hy is die vredevors. Hy is die voorloper in die tabernakel. Hy is die wortel van Dawid. Hy is wonderbaar. Hy is die ware wynstok. Hy is die weg en hy is die waarheid en hy is die woord van God.